Hy sê ek sal die Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee. Nou trooster plus raadgewer is voorspraak. Ek sal julle 'n ander voorspraak gee om by julle te bly tot in ewigheid. Die Gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat hom nie gesien en hom nie ken nie. Maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Dink jy dan nie dis tyd dat ons as kinders van die Here die wêreld moet Heilige Gees bewus maak, kind van die Here wat gevul is met die Heilige Gees, behoor skree. Fire, fire, fire! Suid-Afrika, hulle weet nie wat ons weet nie. Weet julle wie woon in ons? Die Heilige Gees woon in ons. Want die Gees wat in jou woon, is die Heilige Gees, mense. Wil jy dit nie môre by jou werk gaan proklameer en uit gaan skree nie? Om te sê, weet julle wie in my woon? Dis die Heilige Gees wat in my woon.